Argo en die swaalkie. Argo, die goue hond, het opgewonde met sy stert gewaggel toe die son oor boer Tommy se skuur geloer het. Die lente het aangebreek. Die lug was warm en 'n sagte briesie het deur die lang gras in die weiveld gewaai. Argo was mal oor die lente. Dit beteken lang dae van vlindersjaag, saam met Polly, bal speel met Jack en die kronkelende spruit verken saam met sy ouers Atlas en Athena. Maar vandag was Argo selfs meer opgewonde as gewoonlik. Hy het iets besonders op die plaaswerf gesien. 'n Pragtige swaal met vere so blou soos die lug. Een swaal maak nie 'n somer nie, het Athena sag gesê terwyl sy Argo met haar neus gestoot het. Maar dit voel daarom amper soos een, het Argo uitgeroep, sy persstom wat vrolik uit sy mond gehang het. Hy het homself voorgestel hoe hy in die son lê, sy donsige oranje pels wat blink, en besluit hy verdien 'n bederf. Hy het die huis binnestorm en opgewonde vir Ellie geblaf, smeek vir 'n spesiale lekkerny om die lente te vier. Ellie het gegiggel. "Ou, Tiaan, Argo, jy is so 'n snaakse hond. Dit is nog steeds koel in die oggende en die lente is nog nie regtig hier nie." Sy het hom sag op die kop gevryf en vir hom 'n warm koekie gegee. Maar Argo was vasbeslote om fees te vier. Hy het besluit om sy gunsteling rooi bandana, die een wat boer Tommy vir hom gegee het omdat hy so 'n goeie seun was, te verruil met Ellie vir 'n berg van heerlike lekkerny. Die volgende oggend het Argo bewend wakker geword. 'n Yskoue wind het deur die plaaswerf gewaai en selfs Ellie se warm vuur kon hom nie heeltemal opwarm nie. Hy het met spyt besef dat sy bandana hom nou sou gehelp het om knus te bly. Hy het oral in die skuur rondgekyk, maar al wat hy gesien het was leë bakkies en 'n grimmige swaal wat in 'n hoek gekrul het, sy veertjies deur die koue deurmekaar gewaai. Argo het gewens hy was nie so haastig om sy skat te verruil nie. Een swaal maak nie 'n somer nie, het Athena hom weer herinner, terwyl sy knus teen hom gesit het. En soms, het sy sag bygevoeg, is dit beter om voorbereid te wees vir enige weer. Argo het skaam gevoel en 'n waardevolle les geleer. Hy het besef ware geluk lê nie in vinnige lekkerny nie, maar in geduld, vooruitbeplanning en om ander te help. Ellie het vir Argo sy bandana teruggegee en hy was dolgelukkig, want nou kon hy warm bly tot die lente regtig daar was.